Ek is hier saam met Margitte Thiele. Ons is besig om op die oomblik Margitte se solo exhibition op te sit. Michael is nog besig om toue aan te set. En hier is die beautiful Margitte. Hallo, my skat. Dankie vir jou mooi uitstalling en jou mooi werk. Jessie. Jy elke jaar, jaar na jaar. Hoeveelste jaar is dit wat ons Ek dink amper 2020 was die eerste een. So Ja. So dit is 5 jaar in. Ja. Ja, jessie. En om hierdie tyd van die jaar elke keer vir my sulke mooi goed te bring. Dis I'm in awe. Ek is bly jy is. Baie dankie, my liefie. Dis regtig beautiful. Ek wil sommer net vir jou vra, wat is jou hoofinspirasie? Ek dink nogal mense om my, want ek kan nooit uitgekry raak daarmee om vir mense net te sit en dop te hou nie. Mense se verskillende persoonlikheid, hoe hulle persoonlikhede in mekaar vleg, dit sal my nooit moeg maak nie. Ek kan vir ure daarna kyk. So ek dink wat ek altyd probeer doen, is om my persepsie van mense weer te gee, of op plexiglas of canvas of papier, hoe ek hulle sien, 'n bietjie miskien tong in die kies partykeer, maar ja, dit is maar basies dit. Ah, okay. En sê vir my, jy het 'n Want ek sê altyd vir hom, "Wat dink jy nou van dit?" Dan sê hy, "Dis klaar." Dan sê ek, "Nee, maar dis nog nie eens amper klaar nie. Hoe kan jy dit sê?" En toe lees ek nou die dag iemand sê, 'n kunstenaar weet wanneer hulle werk klaar is, wanneer jy nou dik is vir dit. So ja, ek weet nie, ek is baie lief vir tekstuur en ek is baie lief vir kleur. En ek weet nie, tot dit nie vir my reg voel nie, hou ek nie op nie. So ek tinker nogal aan mekaar en aan mekaar totdat ek tevrede is en totdat ek voel die boodskap wat ek wil uitdra is vas en vang. Okay, en sê vir my, daar's iets wat ek altyd kry, veral na die opening as mense kom kyk na die werk. Hulle is vreeslik gefassineer met hierdie plexiglaswerk van jou. So ek wil dit nou so van die kant af wys en ek wil hom bietjie van voor af wys. Maar hier is 'n hele paar van hulle hier is nou wat so geraam is. Hierdie proses is eintlik 'n proses van in reverse werk. Dis 100%, ja. En ek dink dit is hoekom dit my fascineer, want jy weet nooit wat jy kry op die ou end nie. Dis altyd 'n verrassing. Want soos wat jy werk, want jy werk natuurlik aan die agterkant en jy werk, ek wil amper sê geflip. Ja, van voor na agter toe. Ja, so dis soos om iets in die spieël te hou. Dit is 'n omgekeerde beeld van wat jy eintlik maak. So die beeld wat jy in jou kop het, is absoluut nooit wat jy kry op die ou end nie. Maar ek moet ook sê, omdat ek as 'n grafiese ontwerper gekwalifiseer is, is alles so perfek en alles kan tot op die fynste detail beheer word, waar met plexiglas eintlik glad nie. En dis ook wat vir my lekker is, want dit is heeltemal weer in kontras met grafiese ontwerp. Want aan die agterkant is dit verskriklik morsig en deurmekaar, en wat jy daar sien, is glad nie wat aan die voorkant gebeur nie. En aan die voorkant, omdat jy natuurlik nou die gladde afwerking het, is dit heel netjies. Beautiful. Grafies. So ek hou daarvan, is half 'n huwelik tussen morsig en netjies. En netjies. Wel, dit is absoluut fenomenaal. En baie dankie, weer eens baie baie dankie. Ek sien uit na die uitstalling. Dit is altyd lekker.